Baie keer is daar iewerste op jou erf 'n lelike of dooie muur wat jou raad op kan hê. Nou vandag het ek 'n maklike en bekostigbare plan om so 'n muur in 'n aanskoulike fokuspunt te verander. Vir hierdie projek benodig jy die volgende: leë konfytblikke, onderlaagverf, sowel as 'n helder kleur PVA verf, 'n kwas of twee, spyker, hamer, 'n paar skroewe, elektriese skroewedraaier, mooi plante en potgrond. Ek het reeds 'n gaatjie bo gemaak om die blik aan op te hang, maar ek kort ook onder 'n gat vir dreinering, baie belangrik. Nou gaan ons die blik verf deur eers 'n onderlaag aan te sit. Sodra dit droog is, kan jy jou PVA verf aanwend. Onthou egter om die blik met suikerseep goed skoon te was voordat jy begin verf. Sodoende raak jy van alle vuiligheid en vetterigheid ontslaag. Nou moet ek hulle ophang. Vat jou blik en sit die skroefie klaar deur die gaatjie om dan maklik met die elektriese skroewedraaier teen die sparretjies vas te sit. Spasieer die blikke soos wat jy goed dink. 'n Goeie hoogte is omtrent ooghoogte sodat mens die plante mooi kan sien en dat hulle regtig tot hulle volle reg kan kom. Ek moet sê dit lyk al klaar baie beter. Elke blikkie gaan ek nou halfpad vul met potgrond, die plantjie in die middel plaas, hom versigtig vasdruk met die res van die grond en daarna 'n goeie watertoediening gee. Wie sou nou kon dink dat geverfde konfytblikke 'n muur so drasties kan verander?